Laas donderdag het oud-president Jacob Zuma die staatskapingskommissie sonder toestemming verlaat. Maandag het adjunkhoofregter Raymond Zondo drie dinge gedoen. Hy het laat weet hy gaan weer vir Zuma dagvaar om voor die kommissie te verskyn. Hy het opdrag gegee dat 'n kriminele klag teen Zuma gelê word en hy het die konstitusionele hof genader om Zuma te dwing om te verskyn. Om die dramatiese gebeure te bespreek, gesels ek nou met 'n oud-regter van die konstitusionele hof, Johan van der Westhuizen. Johan, baie welkom. Hoe skokkend ongehoord was dit vir 'n oud-president om in weerwil van die opdrag van die voorsittende beampte uit te loop? Ek dink dit was uiters ongehoord en dit is geweldig gevaarlik vir die regstelsel, maar ek is nie verbaas daarmee nie, want ons het hierdie sogenaamde Stalingrad-taktiek of verdediging van president Zuma nou al oor baie jare gesien. Dit is 'n opsetlike, wel ek weet nie of hy die onafhanklikheid van howe nie behoorlik verstaan of maak of hy dit nie verstaan nie. Hy het nog voor hy president was, het hy 'n toespraak by Universiteit van Johannesburg gemaak waar hy gesê het die howe is wel onafhanklik, maar hy wil daarom net noem die parlement is ook onafhanklik. So van wie die parlement onafhanklik is, weet ek nie, want mense stem vir hulle. Maar hierdie die sinisme om die regstelsel te gebruik, nommer 1 om aanhoudend vir uitstelle en vertragings te vra. Nommer 2, ons sien 'n hele kultuur waar die baie belangrike reël dat jy onskuldig is totdat jou skuld bewys word, misbruik word op 'n siniese manier. En dan natuurlik president Zuma het 'n hele golf aan die gang gesit met mense wat op enige aanklag sê dis 'n political conspiracy. Nou dit lyk vir my president Trump het ook dalk by hom geleer of omgekeerd. Ek inderdaad. Maar Jan, adjunkhoofregter Zondo was tot dusver redelik geduldig met oud-president Zuma se taktieke voor die kommissie. En toe het hy nou maandag besluit, hy gaan nou sy voet neersit. En bepaalde, hy kon opdrag gegee dat oud-president Zuma in hegtenis geneem word. Hy het nie dit gekies nie. Hy het gekies om die konstitusionele hof direk te nader. Glo jy dat Zondo gaan slaag in sy poging om oud-president Zuma nou vas te vat deur die konstitusionele hof? Kyk, om te beveel dat hy in hegtenis geneem moet word, niemand sou dit maklik doen nie, geen regter, want die mens wil nie daai drama hê dat iemand hier voor jou in jou hof in boeie geplaas word nie. Tegnies sou ek kon, reg? Waarskynlik ja, maar ek dink nie ons sou daarin wou gaan nie. Wat betref die strafregtelike klagtes, ja, nou kan ons sê jy kan tronk toe gaan en jy kan boete betaal, maar hoe lank sukkel ons al met die vorige strafregtelike klagtes? Dit dieselfde taktiek gaan gebruik word van uitstel en tegniese punte ensovoort. So ek dink hy probeer kortpad vat, dat as hy, kyk die konstitusionele hof word baie selde direk genader, mens moet deur die ander howe gaan, maar as hy nou direk daar 'n bevel kry, ek dink hy hoop dat die, as daar die bevel dan nie gehoorsaam word nie, dan is dit 'n direkte onmiddellike geval van minagting van die hof. Maar ek is maar skepties, want ons ken die taktiek aan die kant van die Zuma-mense. En die Zuma-kamp speel vir tyd wat baie min raak. Die kommissie is veronderstel om einde maart sy verslag te finaliseer, Johan. Wat is die kans dat Musisi Kakane, die advokaat vir oud-president Zuma, gaan slaag in sy pogings om die besluit van regter Zondo om nie te onttrek aan die kommissie nie, ook op hersiening te neem, alles in 'n poging om hierdie maart sperdatum eintlik te mis? Ja, ek dink dit is heel waarskynlik wat hulle gaan doen. Die hele aansoek, ek sal daaroor meer later praat as jy wil hoor, maar die hele aansoek was tamelik belaglik. Ek het gedink daar sou ander dinge wees wat hulle moontlik wel sou kon opper, maar ek dink sekerlik wil hulle dit uitrek tot op daardie stadium. hy kan natuurlik die verslag skryf sonder Zuma. As dit 'n gewone strafhof was, dan sou mens sê die getuie se onwilligheid om te getuig tel teen hom. Hierdie is nie 'n strafhof nie. Die Zondo gaan nie 'n skuldig of onskuldig bevinding uitbring nie. Daarom sou dit geweldig baie help om Zuma te hoor. Maar dit gaan ook nie help as Zuma daar sit soos die ander dame en net weier om elke vraag te antwoord nie. Want hy sê reeds hy gaan swyg, nê? Ja, so dit gaan nie, ek dink hy sal die verslag moet skryf sonder Zuma uiteindelik, dit lyk my so. Johan, jy noem daar sou dalk ander besware kon gewees het wat seker kan hê sou kon geopper het, watter van hulle kan jy? Ja, nee, ek wil nie spoke opjaag nie, maar hierdie storie van die vriendskap en die familie en wat ook al, dit is alles onsin. Ek het gewonder in Zondo se deeglike lang uitspraak,
En soos ek in jou koerant geskryf het, een keer regter Zondo, met wie ek saamgewerk het, is bekend vir deeglikheid, maar deeglikheid neem tyd. In sy uitspraak het hy verwys na hierdie vergadering wat plaasgevind het. En ek het gewonder hoe wat gaan aan met die vergadering? Kyk, onder normale omstandighede, as 'n president vir 'n regter wil aanstel op 'n kommissie, dan is daar seker niks meer verkeerd om te sê, ek nooi jou uit, is jy beskikbaar, dis 'n baie belangrike ding, ensovoorts nie. Maar nou hier is dit die openbare beskermer, Thuli Madonsela, wat gesê het, hy moet 'n kommissie aanstel, en wat gesê het, die hoofregter moet die regter aanwys. So ek weet nie wat die sin was van die vergadering dan nie. En blykbaar het die hoofregter gesê, hy moet gaan vir die vergadering, so ek weet nou nie wat hulle nou eindelijk, want ons sou toch kon weet, dat hy een van die fokuspunte van die nie onderzoek sou wees, maar het lyk my nie enig iemand het iets gemaakt daarvan nie, so dalk is daar niks in nie. Johanne, wat is die nadeel, of wie lei skade, as oud-president Zuma se insette nie ingesluit word in die finale Zondo-kommissie verslag nie? Is dit nie maar net tot skade van Zuma self nie? Nee, Zuma se antwoord dan gaan wees, hy het nooit 'n kans, behoorlike kans gehad om sy kant van die saak te stel nie. Ek was self al by sulke ondersoeke waar jy vir ons uitnooi en dan sê hulle, nee, wat hulle, jy moet jou vraag op skrif stel en sulke goed. En dan uiteindelik, dan sê hulle maar, jou verslag is onregverdig, want hulle het nie behoorlik kans gehad nie. Kyk, die verslag moet bevindings maak, maar kan nie enige iemand skuldig of onskuldig bevind nie. So wat die vervolgingsgesag eenvoudig moet doen, is wat almal al gesê het, en wat hulle nou begin doen het met agressie en die mense, is om maar daai stukkies by mekaar te begin sit, en dan mense inderdaad aan te kla. Reken jy, Johan, dat die konstitusionele hof dalk opdrag kan gee dat oud-president Zuma beëdigde verklarings minstens moet indien by die kommissie, selfs al stem hy nooit in om te getuig nie, want daar sprake daarvan dat hy gevra kan word vir skriftelike insette? Ja, hulle sou seker kon, dank af wat jy vir die konstitusionele hof vra. Hulle sal bietjie die argumente moet rek om dit ingepas te kry by wat die hof normaalweg doen. Maar ek dink dit sou waarskynlik kwalifiseer as 'n belangrike konstitusionele aangeleentheid. En dit gaan natuurlik nie net oor Zuma nie, dit weet ons ook. Baie dankie, Johan. Bly ingeskakel, die program gaan net na die breek voort. Organisaties neem Oos-Kaapse munisipaliteite hof toe om op dienslewering aan te dring. Ons bekyk die stryd.